Kyk, nou dat ek ook al dik geslaap is vir oggend, toe dink ek, weet jy, ek moet gou-gou vir die trop net gou vertel van hierdie Mike grappie wat ek gisteraand weer onthou het, 'n ou grappie van ou Mike Skutte. Nou Mike het op 'n stadium toe hy nou professioneel begin boks het, toe daar van die Wheels kom help. En weet as coaches, en ek kan onthou spesifiek oom Victor Wheel destijds het langs die kruit gesit. Eers en Mike is daar in my maat en dis teen 'n onbekende bokser en Mike gee hom 'n linker en 'n linker en 'n regter. Dis tap tap en dan Makatini. 'N opstopper hier van onder af. 'N linker raak 'n regter raak, maar naderhand begin Mike die ou misslaan. Teen ronde 2 is Mike al amper dood op sy voete en hy strompel net heen en weer in die kruit, voet tog. En teen die derde ronde, na die derde ronde, toe Mike so op hy stoeltjie gaan sit, toe dog oom Wiek, weet jy, laat hy vir Mike bietjie moed inpraat. En hy sê vir Mike, weet jy, jy doen baie goed, Mike, hou hom daar, man. Jy het hom teen die toue, man, teen die toue, moenie opgee nie, gaan net, hou aan. En Mike kyk hom so met 'n dik geswelde oë, hy sê, oom Wiek, dit is seker so, maar dan moet jy die ref begin dophou, want iemand moer vir my verskriklik.